Wat ek sover geleer het van my online journey is, niemand gaan kom om jou te red nie. Jy moet self besluit as jy 'n verandering in jou lewe wil maak. En ek hoef ook nie alles te geweet het nie, want ek leer soos wat ek gaan. Ek hoef dit ook nie perfek te doen nie, want niemand begin perfek nie. Ek meen, hallo. Maar jy leer soos wat jy gaan. Om konsekwent te wees en gereeld op te daag is baie belangriker, want dan bly my video sirkuleer, soos wat jy dit nou hier sien, en ek kan jou ook leer van produkte, hoe jy geld aanlyn kan maak en in dollars verdien. En hoe meer ek opdaag, hoe meer begin dinge vir my te skuif. En die grootste les is, ek hoef dit nie alleen te gedoen het nie, want hier is 'n besigheid met 'n plan en 'n hele span wat gereed staan om te help in enige area. Moenie voel jy is dalk onbekwaam of te oud of jy het nie genoeg tyd om hierdie te doen nie. Ek het 'n voltydse werk en ek doen dit saam met my voltydse werk in my 2 ure 'n dag. Sit vir my die woord begin of WhatsApp my en ek deel hierdie stap vir stap plan met jou hoe jy dollars aanlyn kan verdien. Is nie kripto nie, is nie trading nie. Dis nie mense bo jou nie, onder jou nie, dis nie uitbetalings nie, is nie kommissie nie. Hierdie is geld direk in jou sak, want dit gaan jou besigheid wees met produkte op jou website waarmee ons help om dit vir jou op te stel.